Jesu, oorstroom mij met liefde, dat ik mag leven om net zo te wees. Goeiemorgen of goeiemiddag of goeienaand, ek weet niet wat de tijd van die dag u hierna gaan kyk nie, maar ons is blij dat u vandaag samen met ons aan hierdie dienst kan deelneem. Dit klink vir my, ons gaan nog een rikkie in hierdie fysische isolatie wees, vooral in termen van kerk, en ons besluit, ons kan nie langer wacht nie. Ons moet weer ons Afrikaanse samenkomst mense by mekaar kry, al kry ons mense by mekaar deur digitale drade oor die internet. Dit is belangrijk dat ons sal met aanhou Godse woord en Godse stem hoor. En so ek hoop jy het geseënde tyd gehad sover. Ek weet wat is het baie moeilike tyd, maar een moeilike tyd kan steeds een geseënde tyd wees. En ons het die Here nodig. So kom ons gesels met hom, kom ons praat met die Here. Hemelse Vader, dankie dat ons in hierdie tyd van moeilikheid en van virusse en van financiële probleme en van allerhande dinge, dat ons kan onthou, want U is God, steeds God. U is steeds in beheer. Geen virus, geen regeringsbesluit, geen wet, geen corrupte politieman, geen niks, kan enig iets, kan ons weggaan van die liefde en van die kracht. U is steeds in beheer. Hierdie dinge vang het U nie om van die kant afgevang nie, Here. U weet, U het geweet al hierdie dinge gaan gebeur. Dit is deel van die groot plan. En so, Here, help ons om na by U te bly. Here, ons om vandag kom en vraag vir die kracht om te kan aanhou sterk staan. Daai krag om te aanhou vertrou, of verstaan ons nie wat aangaan nie. En vir daai krag om U liefde te ervaar en te sien, en steeds net elke dag daai tree in U voetspore te gee. So ons bid al hierdie dinge, Here, in die wonderlike naam. Amen. Ons wil aangaan met ons reeks wat ons begin het, oor ontmoetings met Jesus. Die doel van hierdie reeks is om te leer om 'n nuwe, as jy dalk nie gereed is nie, om 'n nuwe verhouding met die Here te hê, of om 'n beter verhouding met die Here te hê. En dis wat ons bedoel met 'n ontmoeting. Ons het gebaseer op die vers in Matteus 11 vers 28 wat sê, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Dis bietjie tyd om eerlik te wees oor die weke wat agter ons lê, en ek dink baie mense het baie meer tyd op hulle hande gehad. En so die vraag wat ek jou wil vra is, hoe het hierdie ekstra tyd jou verhouding met die Here beïnvloed? Ek dink party van ons het die moeilike les geleer, dat ons het altyd gedink, dat dis 'n gebrek aan tyd, dat ons nie genoeg tyd saam met die Here spandeer nie. Maar ek dink baie mense het geleer, daai verskoning tel nie meer nie. Ek het baie tyd gehad, ek nog steeds nie tyd met die Here spandeer nie. So dis ook om dit so belangrik is, om 'n reeks soos die te hê wat vir ons prakties leer, hoe moet ek anders dink, hoe moet ek anders praat, hoe moet ek anders optree, wat moet ek opgee, wat moet ek begin doen, om die Here te ontmoet, om 'n ware, lewende, kragtige verhouding met hom te hê. Ons is nie hier mekaar laat skuldig voel nie. Ons is nie as maklik om iemand te laat skuldig voel oor die hoe swak hulle gebedslewe is, en dat hulle nie genoeg tyd met die Here spandeer nie. Ons is hier om saam te staan. Ons is hier mekaar te motiveer en te leer oor hoe kry ons het reg. Want mens kan het reg kry. Daar is soveel voorbeelde in die Bybel en buiten die Bybel en in die geskiedenis en vandag nog van mense wat hierdie besonderse verhouding met die Here het. En is beskikbaar vir almal van ons. So, ek hoop jy besef dat dit die ding is wat ons die meeste nodig het. Ons het meer nodig as om jou hond om die blok te stap of om by die see te gaan draf of om jou vriende te gaan besoek, of om enige swinkel toe te gaan. Ons het die Here nodig. En so ver het ons gekyk na mense wat die Here ontmoet het, en hoe het hulle lewens verander het. Ons het gekyk na hoe die skaapwagters verander is, ons het gekyk hoe die wyse manne verander is, en vandag ontmoet ons iemand anders. Iemand wie se lewe ook radikaal verander het, en as gevolg van sy ontmoeting met Jesus. Een van die groot lesse wat ons uit die skaapwagters en die wyse manne en die persoon vandag gaan leer, is dat al hierdie mense het Jesus ontmoet toe hy 'n pap klein babietjie was. Jesus kon nie met hulle praat nie, Jesus kon nie met hulle redeneer nie, hy kon nie vir hulle wysheid gee nie, maar nogtans het daai ontmoeting met Jesus hulle lewens verander. Want dis, hulle het besef wie hy is. En so dadelik is daar weer daai les wat ons onsself moet aan herinner. Ons ontmoeting met Jesus hang nie af daarvan asof ons sy stem hoor nie. So baie keer wil ons 'n fisiese ervaring hê.
Ons glo dat ons verhouding met die Here net goed gaan wees as ons 'n fisiese. Ek moet hom sien, ek moet hom hoor. Maar dis nie waar nie. Dis wat hierdie lesse vir ons leer. Ek meen, onthou wat Jesus vir Thomas gesê het. In Johannes 20 vers 29 het hy gesê: "Salig of geseend is die wat nie gesien het nie en tog glo." Ons begeerte is nie primêr om 'n fisiese ontmoeting met die Here te hê. Ja, definitief vir eendag as hy weer kom. Ons sien uit na daai dag. Maar tot daai dag is die tipe ontmoeting waarna ons uitsien 'n sielsontmoeting, 'n geestelike ontmoeting, 'n ontmoeting deur sy woord en deur sy gees wat 'n ware ontmoeting is, wat ons van die binnekant af verander en wat ons besef, maar dis die Here. Ek het by die Here gekom. Ek het 'n ontmoeting met die Here gehad. En daai tipe ontmoeting laat niemand onveranderd nie. So die persoon na wie ons vandag wil kyk, is 'n persoon met die naam Simeon. En kom ons maak ons Bybels oop by Lukas 2 van vers 25 tot 32. En ons gaan dit sommer so lees terwyl ons dit bespreek. Ongelukkig kan ek nie op die oomblik vra wat die antwoord nie, so ons sal maar dalk 'n slimmer plan moet kry om dit te kan doen. Maar ons wil lees en leer oor hoe Simeon sy ontmoeting met die Here, met Jesus, en watter invloed dit op sy lewe gehad het en wat ons uit sy lewe kan leer. Maar voor ons saam lees uit Lukas 2, kom ons bid net saam. Hemelse Vader, dankie dat U U woord gegee het as 'n lig vir ons pad. Here, U het hierdie groot begeerte om 'n ontmoeting met ons te hê. Maar dis ons baie keer wat vasgevang is in die wêreld, vasgevang in verkeerde dinge. Ons hart en ons wil is nie op die regte plek nie. Ons begeertes is nie op die regte plek nie. Ons is so vasgevang in die speletjies van die wêreld, die speletjies van geld maak, die speletjies van bekend wees, die speletjies van om iets van myself te maak, dat hierdie onbelangrike dinge of hierdie minder belangrike dinge die belangrikste dinge in ons lewens word. En so Here, net U kan ons harte vandag aanraak om ons weer te herinner, daar is niks meer belangrik as U nie. Daar is niks op hierdie aarde wat ons meer nodig het as U. En so Heilige Gees, kan U daai werk doen asseblief? En daai werk wat ek met my woorde en my video nie kan doen nie. Daai werk wat 'n hartsrukking is. Heilige Gees, kom en raak ons aan. En wys vir ons dat God hier is en dat God waar is en dat God 'n verhouding met ons wil hê. So ons bid al hierdie dinge, Here, in die wonderlike naam. Amen. Ons lees daai uit Lukas 2 vers 25 en ek lees weer deur die uit die direkte vertaling, die nuwe direkte vertaling van die Bybel. En ons lees in vers 25 en dit sê: "En kyk, in Jerusalem was daar 'n man met die naam Simeon. Hierdie man was wetsgehoorsaam en toegewyd en het uitgesien na die herstel van Israel. Die Heilige Gees was met hom." So hier ontmoet ons vir Simeon. Ons weet nie baie oor hom nie. Baie mense wonder of hy 'n priester was. Dit kan dalk so lyk omdat hy daar was toe Jesus by die tempel was. Maar ons sien ons weer dat hy nie daar was aanvanklik nie. Dis die Heilige Gees wat hom so toe gestuur het op daai dag. So was hy 'n priester, ons weet nie. Was hy 'n profeet? Wel, hy definitief God se stem deur die Heilige Gees gehoor. Maar ons weet nie presies wie hy was nie. Dis dalk ook geruststellend. God is nie net hier om ontmoetings met die dominees en die leiers en die ouderlinge en die diakens te hê nie. Daai dinge tel nie voor die Here in terme van ontmoetings met hom nie. Enigiemand kan daai ontmoeting met die Here hê. So wat weet ons van hom? Wel, ons weet sy naam was Simeon. Ons weet tweedens hy was wetsgetrou en toegewyd. Wetsgetrou beteken hy het die wet gehou. Met ander woorde, hy was een van die wat besef het, God weet beter hoe om te lewe as ek. Ek kan nie my eie kop volg en besluit, ja, ek weet dis wat God sê, maar ek dink hierdie is 'n beter pad. Ja, ek weet die Bybel sê dis, maar ek wil liever hierdie ding doen. Ek dink dit gaan vir my beter uitwerk. Hy het besef, God weet die beste. Wie gaan hierdie lewe beter kan ken? Wie gaan die beter planne kan hê? Ek, wat nou maar vir hoeveel 4 dekades hier op aarde rondgeloop het en 'n bietjie kennis versamel het, of God wat die lewe gemaak het? God wat nog van altyd af bestaan. God se wette. God se manier wat hy van sê hoe ons moet lewe, dit maak sin. Dis goed. En Simeon het dit besef. Maar hy was nie net wetsgetrou nie, hy was toegewyd ook. Wat dit beteken, hy het hierdie pad aanhou stap. Dit sy hele lewe was toegewy aan die Here. Met ander woorde, sy hele lewe wou hy gehad het dat God beheer moet hê van elke liewe deeltjie van sy lewe. Wat leer ons meer na hom?
Ons leer in het Sesha het uitgesien na die herstel van Israël. Wel, as ons uit die context uit lees, kan ons duidelijk sien, hier is nie een politieke uitsien. Hierdie was nie een uitsien van een Joodse man wat sê, wel, ek hou nie daarvan dat die Romeine my baas is nie, kom ons raak nou weer baas, kom ons maak Israël weer groot. Dis nie wat hy probeer sê nie. Wat hy bedoel hiermee, is dat hy het een verwachting gehad, een versigting, na daardie dag, wat God gaan kom na die mense toe om dinge reg te maak. Dis die prentjie van die herstel van Israël. Daardie dag wat die Here gaan intree en dinge weer reg maak, hierdie gebrokenheid wat mense het. Daar is so baie Ou Testament, dis 'n profesie wat daarna verwys. Een voorbeeld is Jesaja 40, van vers 10 tot 11, wat sê, die Here God kom, hy is die magtige, hy regeer, hy bring die volk saam wat hy syne gemaak het, die wat aan hom hoort, behoort, is by hom. Soos 'n herder versorg hy sy kudde, die lammers maak hy by mekaar in sy arms, en hy dra hulle teen sy bors, hy sorg vir die lammeroeie. So hierdie prachtige prentjie van een skaaptrop, wat uit mekaar gespat is en vol skete en probleme is, en hier kom die goeie skaap wagter. En hy kom en hy trek allemaal weer by mekaar en hy maak heel en hy maak gezond en hy gee liefde. En dis die prentjie. Dis waarna Simeon uitgesien het. Hy kyk om hom rond na 'n wêreld wat stikkend is. 'N wêreld wat ander dinge najaag en hy uit 'n versigting, wanneer gaan God intree om daardie herstel te begin doen. Die vierde ding wat ons van Simeon leer is, hy het die Heilige Gees by hom gehad. Hy het reeds 'n koneksie met die Vader gehad. Die Heilige Gees wat by hom was. Nou hierdie is uitsonders. Ek dink as enig iemand sê, maar dit is iemand se lewe gaan nie gaan, wow, wat meer wil jy hê? Wat kan beter wees as al hierdie dinge? Stel jou voor om die lewe reg te lewe, om daai toegewydheid en daai uithou vermoë te hê om aan te gaan, om die Heilige Gees by jou te hê, om sy stem direk te hoor. Wat meer kan 'n mens wil hê? Wel ons sien, het Simeon sy versigtings, dat daar is iets meer wat hy wil hê. Daar is 'n ekstra type ontmoeting wat hy met die Here wil hê. En kom ons kyk of dit gaan gebeur. Vers 26 sê, hy het deur die Heilige Gees 'n openbaring ontvang, dat hy nie die dood sou sien, voordat hy die gesalfde van die Here, die Messias, gesien het nie. Hoe wonderlik is nie, sy begeerte is om die Here te sien kom en na herstel te bring. En hy kry hierdie belofte van die Heilige Gees wat sê, Simeon, jy gaan dit sien voor jy sterf. Jy gaan die gesalfde sien. Dan lees ons in vers 27. Gelei deur die Gees het hy na die tempel gegaan. Toe Jesus sy ouers die kindjie inbring, sodat hy die gebruikelike voorskrif van die wet oor hom kan nakom, het Simeon hom in sy arms geneem en God geloof. Die dag wat Jesus sy ouers om na die tempel bring, om die offerande te bring en die besnydenis te doen, sê die Heilige Gees vir Simeon, vandag is die dag. Jy weet ons gou is moontlik by die tempel kom, want die gesalfde van die Here is daar. En hy kom daaraan en hy sien hierdie babietjie en hy vat hierdie babietjie in sy arms. Ek het hierdie prachtige skildery gevind, wat hierdie uitbeeld waar hierdie man staan en jy kan net in sy gesig sien, hier is 'n besonderse oomblik. En wat gebeur volgende? Hy bars uit in loflied. Dit sê dat hy die God geloof. En as jy die res lees, kan jy sien, dis in die vorm van een lied. Wanneer laas het jy het spontaan uitgebars en het 'n lied vir die Here gesing? Kom ons lees hierdie lied in vers 29 tot 32. Nou Here, kan u die dienskneg in vrede laat sterf, soos u gesê het. My oë het inderdaad u verlossing gesien, wat u ten aanskoue van al die volke bewerk het, 'n lig wat vir die nasies tot openbaring dien, en eer bring aan u volk Israël. En hy sing vir die Here, jy kan my nou maar wegneem, die ding waarvoor ek gewens het, daai intree van God om herstel te bring, het vandag gebeur. Kan jy sien dat dit nie primêr 'n politieke herstel is waarna hy verwys nie. Hier sit ons 2000 jaar later en daar is nog steeds politieke en landelike en fisiese probleme wat hulle daai tyd ook gehad het. Maar hy het nie primêr daarna gekyk nie. Hy het gekyk na God wat harts herstel gaan bring.
Ja, een God wat eendag gaan intree om politiek dinge ook recht te maken, om fysisch die wereld ook recht te maken. Maar dit was nie sy grootste begeerte nie. Sy grootste begeerte om te sê, verlossing is hier. Die koning van konings, my God het na my toe gekom en ek sien hom, hy is hier. Ek het 'n ontmoeting met my Jesus gehad. So wat leer ons uit hierdie ontmoeting wat Simeon gehad het? Eerstens, baie belangrike les, dis nie goed genoeg om net die Christelike lewe te lewe nie. Daar is baie in ons dorp en in ons land en in ons kerke wat baie wetsgetrou is en baie toegewyd is. Hulle sal elke Sondag by die kerk wees, hulle sal hulle dagstukkie boek hê wat hulle elke dag lees, maar as geen ontmoeting met Jesus nie. Daar was nog nooit daai hartskonneksie met Jesus nie. Vir hulle is het ongelukkig om te sê, net traditie en gewoonte. Dis wat ons moet doen. Dis wat my ouers gedoen het. Dis wat ons nog altyd doen. En dis seker maar goed genoeg. En dis ongelukkige probleme in die dorp, so stil baie. Waar soveel mense vasgevang is in die traditionele christenskap. En het lyk asof hulle nie weet, het kan beter wees nie. En het kan beter wees. Ek het persoonlike getuienis daarvoor, dat ek wat gebore is in so type context, in so type samenleving, so type kerk, wat gevind het, daar is meer. Daar is regtig meer om hierdie ware koneksie met God te kan maak. So dis die eerste ding wat ons leer. Ons leer dat het nie net goed genoeg is om die Christelike lewe te leef nie. Ons moet die Here ontmoet. Ons moet 'n verhouding met hom hê. Die tweede ding wat ons leer is, laat die Heilige Gees jou lei. Simeon het geluister vir die Heilige Gees en daarom het hy ontmoeting met Jesus gehad. Een rol van die Heilige Gees is om aan hierdie kant te staan as ons uitroep na die Vader deur die Seun om aan hierdie kant ons te help. Met ander woorde, hy gee ons die krag en die aanmoediging om die dinge te doen wat ons moet om by die Here uit te kom, om na sy stem te luister. En ons moet leer om na die Heilige Gees se stem te luister. En onthou, die Heilige Gees se stem is nie hoër. Dis nie vreemde dinge wat jou van die omkant vang nie. Die Heilige Gees se stem is net soos die Bybel. En dit is eintlik die Bybel. As jy iets hoor en jy dink is die Heilige Gees en dit stem nie saam met die Bybel nie, dan moet jy wonder wat se stem jy regtig na luister. Die Heilige Gees se stem is daar om ons in die Bybel in te vat. Onthou, die Bybel is geskryf deur die Heilige Gees. Dit is sy stem. Hoe kan jy iets anders hoor wat teenstrydig met die Bybel is en sê ja, maar dit is die Heilige Gees? Dit kan nie so werk nie. God is dieselfde vandag, môre en tot in alle ewigheid. Maar die Heilige Gees kan jy op 'n persoonlike manier ook roep. Hy kan jou roep om dinge te doen om nader aan die Here te kom. Hy kan jou op 'n persoonlike manier roep om dinge agter te los wat jou weghou van die Here. Hy kan jou 3 uur die oggend wakker maak en jy het geen idee hoekom jy nou wakker geword het nie. Moenie daai tyd gebruik om WhatsApps te lees of die TV aan te sit nie. Roep uit na die Here toe. En ek kan ook vir jou op jou hart dinge plaas om te sê, hierdie moet gaan. Hierdie hou jou weg van die Here af. Hoe kan jy nog hierby betrokke wees? Sny daai arm af. Dis nie nodig in jou lewe nie. So die tweede ding wat ons leer in Simeon se lewe, as ons regtig ontmoeting met die Here wil hê, as ons 'n ontmoeting met Jesus wil hê, sal ons moet luister na hierdie promptings, wat 'n goeie Afrikaanse woord vir promptings, hierdie aanmoedigings, hierdie woorde van die Heilige Gees. Dan kom ons by die derde een. En die derde een is om vir jouself af te vra, hoe belangrik is hierdie ontmoeting met Jesus vir jou? Wat, as ek jou vandag moet vra, wat is jou grootste droom? Is dit om die Here te sien? Om eerstens fisies die Here te sien eendag wanneer hy weer kom en wanneer hy alles gaan regmaak, om vir die met die hoop te lewe dat hy weer kom. Maar ook daai begeerte om nie te hoef te wag tot dan nie. Om 'n begeerte te hê om vandag 'n hartskonneksie met die Here te maak. Om op terwyl ek op my knieë is, terwyl ek my woord lees, te besef hier is nie net woorde nie. Hier is nie net 'n boek nie. Die Here is by my. Die Here is hier. As jy ekstra tyd gehad het in die lockdown, ekstra vrye tyd, sou dit vir jou gewys het wat jou grootste begeerte in die lewe is. As jou meer ekstra tyd jou gevat het om meer in jou tuin te werk, dan is jou tuin dalk jou afgod. As jou meer ekstra tyd jou meer laat rekenaarspeletjies speel het of leer Netflix laat kyk het, dan is dit dalk die grootste
belangrijkste ding in je leven. Als die meer extra tijd in inperkings jou zo so frustreerd gehad het, dat je niet meer om je blok kan hardloop nie, is die sport of je hardloop ook die belangrijkste ding in je leven. Is jy rarig op die punt waar je kan sê, Here, al val alles weg, ek het nog steeds vir jy. Om soos Job te wees en te sê, al vat jy alles weg, ek het nog steeds. Soos die profeet gesê het, al sou die vyeboom die bot nie, en die wingerde geen druiwe oes lewe nie, al sou die olyf oes mislik, en die lande geen oes lewe nie, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Is Jesus die belangrijkste in jou leven. En as jy nie eers nie, hoe kry jy dit reg? Wel, jy gaan op jou knie en jy vra daarvoor. Jy sê, Here, wys my hoe nutteloos hierdie dinge is waarin ek so vasklou. Wys my hoe belangrijk jy is, hoe groot jy is. So dis die derde ding. Die derde ding is om eerlik met jouself te wees en te sê, is Jesus die belangrijkste? Is hy rarig die belangrijkste? En as hy nie is nie, besef, dinge moet verander. Dinge moet rarig verander. So in slotsom, kom ons wees so Simeon. Daar is nog net een week oor van harde lockdown, en thuiskluis, daar is nog net een week daarvan oor, gebruik die tyd wys. Gebruik dit om tyd by die Here spandeer. Gebruik dit om dinge bykie achter te los, waarmee jouself dat besig gehou het die laaste paar weke, en reik uit na die Here, roep na hom, maak die Here jou grootste begeerte. En dit betekent dat vir een week moet jy Netflix afsit, of jou rekenaar afsit, of jou tuin achterlaat, en die extra tyd gebruik om net by die Here te wees. Die tweede ding, wat so Simeon moet wees, laat ons nooit tevrede wees met net die christelike tradities nie. Net die christelike dinge wat ons allemaal maar saam doen. Laat daar altyd in ons honger wees vir 'n persoonlike ontmoeting met Jesus. En die derde ding is, laat die Gees ons lei. Leer om sy stem te hoor. Ken die Bybel so goed, dat jy weet hoe die Heilige Gees klink. So dat as hy gesels, jy weet, wat is die Heilige Gees? Ek beter luister. Hy kan vir jou sê, moenie dit doen nie, of doen dit, of bel hierdie persoon, of bid nou, of gee die ding op. Maar leer om na sy stem te luister. Ek hoop jy het 'n geseënde tyd verder, in die harde thuiskluis, en ook soos dit dan begin, hopelik meer vryheid vir ons gegee word, maar dat dit maak nie saak hoe vastgebind ons is fisies nie, dat ons geestelik los sal wees om die Here vast te gryp en aan hom vast te hou. Maak nie saak wat ons op ons pad kom nie, want ek dink een ding wat ons moet besef is, normaal soos ons dit geken het, gaan nie meer wees nie. Daai normaal van voor COVID-19 gaan nie meer wees as dit is nie. Daar gaan baie dinge anders wees, baie dinge nuut wees, maar die Here is steeds dieselfde. Die Here se belofte staan steeds, en ons kan steeds op die Here vertrou. So kom ons bid, en ons dra ons lewens weer eens aan die Here op. Hemelse Vader, dankie dat ons kan kom, en kom bid tot U, wat elke dag dieselfde is. U moet dieselfde wees, want om te verander beteken, U moet slegter word of beter word, en U kan nie een van die twee wees nie. U is perfek. En so Here, help ons op die hartsbegeerte te hê, om daaglikse ontmoetings met U te hê, om die lewensgewende, geesvervullende krag te kan kry, deur te weet, maar ek het tyd met die Here spandeer. Here, help ons om na die Heilige Gees se stem te luister. Here, dat U ons sal stuur deur die Heilige Gees, wat ons moet doen, wie ons moet wees, wat ons moet los. En Here, dan ook help ons om nie net vas te sit in 'n Christelike tradisie nie. Here, help ons, maak ons oë oop om te sien, dit beteken so min. U het self gesê, hierdie volk eer my met hulle lippe, maar hulle hart is ver van my af. Here, laat ons nie waar wees van ons nie. Laat ons nie net mense wees wat uiterlik maak asof ons U kinders is nie. Maar laat ons harte brand vir U. Here, dankie dat U goed is. Dankie dat U geduldig is. En dankie dat U ons leer. Ons bid al hierdie dinge hier in die wonderlike naam. Amen. Amen en amen. Jesus, oorstroom my met liefde, dat ek mag lewe om net soos U te wees.